Hallo maats, ek hoop dit gaan nog goed met julle en dat julle nog goeie moed hou in hierdie vreemde tye waarin julle groot word. Ons mis julle vreeslik by Hardklop Kids en ons wens ons kan julle nog elke sonoggend sien, maar ongelukkig het goed nou verander en ons moet net moed hou. En ek weet skool sou nou al begin het en hardklop sou afgeskop het en ek en Tannie Alice het al groot planne gehad vir die nuwe kurrikulum, maar ongelukkig kan ons nou nie aangaan soos normaal nie. Maar weet julle wat? Die lewe gaan steeds aan. En ek het julle nou vandag hier ingenooi in my kamer. Dit is waar ek gewoonlik sit en werk elke dag. Dit is waar ek teken en waar ek aangaan met my studies. En al voel ek nie heeltyd gemotiveerd nie en wil dalk net bietjie gaan lê en TV kyk of met my hondjie speel, moet ek steeds aanhou want maats, ek het nog steeds groot drome. En al is dinge nou stiller en ons kan nie uitgaan nie, moet ons steeds aanhou werk en aanhou droom. Nou maats, God het dromers lief. Nou, julle weet die story van Josef met die helder jas. Hy het snaakse drome gehad, maar hy het ook groot drome gehad en selfs sy pa het vir hom gelag, sy boeties het vir hom gelag. Nou dit het ook vir hulle vreemd geklink, maar God het 'n groter plan met sy lewe gehad en maats, hy het net aanhou droom en hy het net aanhou die pad volg wat God vir hom beplan het. En hy was gehoorsaam aan God en uiteindelik het hy koning geword. So maats, ek hoop julle hou aan droom, ek hoop julle hou aan werk aan julle drome. En net soos Josef net aanhou vertrou dat dinge gaan goed uitwerk. Nou maats, as ek dink aan drome, dan dink ek aan daai saying wat sê reach for the stars. Dalk het julle al gehoor daarvan. Nou dit beteken droom groot, reik uit na die sterre. Dit is nie net klein nie, dit is ver, dit is al bo en dit lyk onmoontlik, maar jy moet aanhou werk daaraan, want maats, God kom plant drome in ons harte. Het julle dit geweet? God kom plant mooi drome in ons harte en hy wil hê dit moet waar word, maar hy verwag ook van ons om aan te hou werk daaraan. Hy wil hê ons moet ons talente ontwikkel, ons moet alles gee wat ons het en selfs in hierdie tyd wat dinge nou moeilik lyk en onmoontlik, wil hy nie hê ons moet op hy droom nie. So ek hoop julle hou aan droom. Ek gaan nou vir julle 'n lekker aktiwiteit wys wat julle net weer gaan help om aan julle drome te dink en dit met God te deel en daar te bid, want God wil net die beste vir julle hê en hy wil graag hê julle moet met hom gesels en met hom praat oor wat julle ook sien vir julle lewe en vir die tyd hierna. So maats, bly net by my. Nou vir die aktiwiteit het jy net 'n paar goedjies nodig wat ek seker jy in jou huis het. As jy nie weet wat dit is nie, vra vir mama, dis gewoonlik wat ek doen. So eersens 'n kershouer. As jy nie 'n kershouer het nie, kan jy ook iets soos 'n jam jar of 'n groot glas gebruik. En dan 'n kers, vuurhoutjies of 'n lighter wat jy nie alleen moet gebruik nie, asseblief vra vir mama of pappa om jou te help. Dan sterkie cookie cutters. As jy dit dalk het, anders sal ek vir jou 'n ander plan gee. Prit of prestiek of double-sided tape kan ook werk. 'N potlood en 'n skêr. En dan om dit alles mee te doen, 'n stuk papier of karton. Ek het sommer hierdie gebruik. Nou eerstens vat jy vir jou cookie cutter, jy begin hom aftrys. Afhangende van hoe groot jou kershouer is, gaan jy dalk 'n paar moet maak soos wat ek moes, want ek het 'n groot kershouer. Maats, dit is baie maklik, maar dit is nie skool nie. So dit hoef nie perfek of netjies te wees nie. Jy moet dit net geniet. Okay, maats. Ek gaan net so ver gaan, maar jy kan nou nog 'n hele bladsy vol maak. Die volgende stap is om dit uit te knip. En daar het jy jou sterretjie. Nou maats, jy kan aangaan om al jou sterretjies uit te knip en dit bymekaar te kry. Ek het so lank voor die tyd 'n paar gaan knip. Hier is al my sterretjies. Nou ek wil gou vir die wat dalk nie 'n sterkie cookie cutter het of 'n
koekie drukker nie, net gewys 'n maklike manier om ook sterretjies te maak. Jy gaan 'n driehoekie trek so groot soos wat jy wil. Soos ek sê, dit hang af hoe groot jou kershouer is. En dan boor die driehoekie. Maak jy nog 'n driehoekie onderste bo. Sien julle maat? Driehoekie, onderste bo driehoekie. En jy het 'n sterretjie. Nou gaan ons vir julle uitknip en sien julle, hy lyk net die ander. Gaan jou dalk net 'n bietjie langer vat. As jy maat, driehoekie, driehoekie en jy het 'n sterretjie. So volgende, nou jy al jou sterretjies uitgeknip het, kry hulle allemaal by mekaar. Jy kry jou kershouer. En jy begin versier. Spoeg en plak. Nou maar as jy wil dalk die kant wat die potlood op het in die binnenkant sit, sodat jy dit nie sien nie. Dat jou sterretjies mooi skoon is aan die buitenkant. Ek het my kershouer vol sterretjies gaan plak soos julle kan sien. En dis dan al wat jy moet doen vir die aktiwiteit. Okay maat, so ek het my kershouer klaar versier. Dis nou vol sterre en soos ek na hierdie sterre kyk, dink ek aan die verskillende drome wat ek het vir my lewe. En ek hoop as julle die aktiwiteit gaan doen, gaan julle dieselfde doen. Jy kan selfs jou drome op die sterre gaan neerskryf. Maar maat, wat maak ons nou hiermee? Wat doen ons met 'n leë kershouer? Dit beteken nie veel nie. Dit lyk dalk 'n bietjie mooier, maar ons kan tog niks hiermee maak nie. Nou dieselfde met ons drome. Ons kan groot drome en ons kan aan hierdie amazing goed dink wat ons eendag wil bereik, maar maats, dit gaan nie gebeur sonder dat jy hard werk nie. Maar die belangrikste is, hierdie kershouer, soos wat dit niks beteken sonder lig binne hom nie, gaan ons drome ook niks beteken as ons nie God toelaat in ons lewens nie. Nou maats, die volgende stap is om dan die kers in jou kershouer te sit. En ek wil hê as ons dit nou gaan aansteek en ek gaan vir julle wys hoe amazing lyk dit met hierdie sterre. Wil ek hê julle moet dink aan as jy Jesus in jou lewe toelaat, hoe jou drome uiteindelik resultate gaan wys soos wat dit met Josef het. En hoe dit net eer moet bring aan die Here. So maats, kom ek gaan wys vir julle hoe lyk hierdie kers in die donker. Kyk hoe pragtig lyk hierdie kershouer nou dat die kers aangesteek is. Dieselfde kan met jou lewe gebeur as jy Jesus in jou hartjie toelaat. Hy kan jou drome waarmaak en jou hele lewe verander. Hoop jy geniet die aktiwiteit.